So jy bid vir 'n antwoord en jy bid dat die Here hierdie gesondheidsprobleem van jou moet oplos en jy bid vir 'n deurbraak. Maar die deurbraak is voor jou. Daar's soveel mense wat ontslaag geraak het van IBS, van metaboliese sindroom, van oorgewig, van tipe 2 diabetes, van artritis, van maagprobleme ensovoorts met die karnivoor dieet. Maar jy moet dit reg doen. As jy karnivoor verkeerd doen, dan gaan dinge sywaarts. Hoekom? Want as jy karnivoor verkeerd doen, gaan jy hoë urinesuurvlakke kry. As jy karnivoor verkeerd doen, gaan jy ook potensieel cholesterolprobleme kry. Ja, dis heeltemal moontlik as jy karnivoor verkeerd doen om cholesterolprobleme te kry. Maar as jy karnivoor reg doen, gaan jou cholesterol na alle waarskynlikheid baie goed word. Ons sien dit op die bootcamps, op die mindset bootcamps. Ons het nou mindset 31 gehad gisteraand en daar's coaching vriende wat getuig het, hulle cholesterol het verbeter met die karnivoor dieet. Hoekom? Want hulle doen coaching en hulle doen dit reg. So ek kyk na wat hulle eet. Vetpersentasies, die regte speserye, die regte tipe karnivoor produkte, want ja, alle karnivoor produkte is nie dieselfde nie. My nommer is in die bio, WhatsApp my.